Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd. Ons kyk na daai klein complicated woordjie betroubaarheid, om getrou te wees, loyaal te wees. Jou ja is jou ja, jou nee is jou nee. Jy is betroubaar. Mense kan op jou staat maak. Al die uitdagings. Hoor hier vandag se skrif 2 Samuel 22:26 sê: "Vir die getroues is u God getrou. Vir die opregtes is u God opreg." Hier is my pragtige woorde in die sin van vir die mense wat betroubaar is, is God natuurlik ook betroubaar. En vir die mense wat opreg is, is God ook opreg. Maar kom ons draai dit om. Kom ons dink net, wat sal jy doen as God nie betroubaar is nie? As God nie opreg is nie? En hier is hierdie woorde, ek en jy wil toch graag hê. Mense moet betroubaar wees teenoor ons en mense moet opreg wees teenoor ons en God moet betroubaar wees teenoor ons en God moet opreg wees teenoor ons. En hier is die angle, as jy dit nie eers gee nie, kan jy nooit verwag dat dit na jou toe moet terugkom nie. En soveel van ons is eintlik so, ons wil hê alles moet vir ons uitwerk. Alles moet altyd vir my reg wees. Jy mag nie vir my jokkie, moenie my in 'n lyntjie hou nie, moenie my rond koffie nie, maar hoorie, ek doen dit aan ander. Ek is nie betroubaar nie, ek is nie opreg nie, my ja is nie my ja nie, maar ander moet aan my. Ek het nogal agtergekom, mense wat baie keer sê, daar is een ding, jy moet net nooit vir my jok nie. Ek het agtergekom, dis nogal mense wat self lief is om te jok. Ek het nogal agtergekom, ons pik op of ons fokus op ons swakpunte en ons sê, ander moet net nooit nie. Maar dit is eintlik waarmee jy sukkel. So wat van ek en jy gaan kyk, ons wil hê God moet aan ons getrou wees. Ons wil hê God moet lief wees, ons wil hê God moet opreg wees. Wat van, jy kyk na jouself, hoe opreg is jy, hoe liefdevol is jy, hoe getrou is jy. Kom ons bid saam, dat die Here ons sal help daarmee. Hemelse Vader, help ons om 'n spieël op te tel. Baie keer dit waarvan ons ander die meeste en die hardste beskuldig en skree, is eintlik maar net om die eie foute binne in ons kleiner en stil te kry. Here, help ons, as ons betroubaarheid verwag, as ons getrouheid verwag, help ons om eerste self betroubaar te wees, getrou te wees. Help ons daarmee, Here, kom ons swakheid tegemoet, wees genadig met ons en gee ons u krag. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.